Ek nou huil hier op die TV. Nee, yes, mens kan mos nie, hoe kan mens nie? Eerstens leef Christus in ons harte. Die Here wil hê ons moet uitreik na mense. Sorry. Ek is maar kunstenaar. Maar ek meen my oudste seentjie is 2.5 en my kleinste een is 11 maande. En alhoewel dit partykeer moeilik is om my oudste enetjie aan eet te kry, dan kan ek nie imagine, ek kan nie dink aan hoe daai magies moet wees in die oggende, brul van die honger en daar sit en glad nie dink nie. My ma was ook 'n juffrou vir 35 jaar en dis moeilik genoeg om kindertjies te leer skryf en dink. Maar nie net hulle leerontwikkeling wat agterstand kry nie, maar fisiese ontwikkeling in kinders ook. Sig, spraak, dink, weet, sosiale aspekte. Alles word eintlik so beïnvloed deur dit. Weet, vitamiene wat hulle inkry, hulle weerstand teen siek word. Ek kan nie dink hoe dit nie mense se harte kan aanraak nie. En as jy daar is vandag en jy luister en jy's enigsins in 'n posisie om 'n verskil te kan maak finansiëel of, weet, met bydrae, goedjies wat jy kan bring om helpende hand te ondersteun. Jy weet, ek sit hier want ek is in 'n posisie wat God my ingesit het om 'n verskil te kan maak. En dis hoekom ek sing en dis hoekom ek hier so sit vandag, want al lyk dit vir julle dat ja, maar jy sing en jy so, jy wat daar by die huis sit met jou R10 kan 'n groot verskil maak. Elke maand 'n R10 maak 'n baie groot verskil, jy weet. So ek sal regtig sê die rede hoekom ek dink ek nou baie gesê oor hoekom ek betrokke is, maar sjoe, ek dink net as ek my kind moet sien in die aand dat hy nie kan kos kry nie. Wat sal ek as 'n ouer doen as my kind in daai posisie is? Wat sal ons doen as ouers as daar nie 'n organisasie is wat regtig bereid is om daai ekstra paadjie te stap nie? So ja nee, vir my is dit dis 'n hartsaak.